Ek is excited om die woord vanavond met julle te deel en ek gaan somme inspring. Ek het so half uur om met julle te praat op die klok, so ek hoop jy glo in wonderwerke. Ek dink jy gaan een half uur klaar kree, but we'll see. Okay, so ek gaan vanavond begin hierdie skrif julle te lees waaruit ons gaan gesels, ons gaan saam gesels uit 1 Konings 19 vers 19 tot 21 en ek lees vir jou uit die nuwe lewende vertaling en het sê Elia het van daar af vertrek en Elisa, seun van Safet, tegekom waar hy besig was om met 12 spanne van 2 osse elk 'n landery om te ploeg. Hy was besig om in die 12de span te ploeg en Elia het na hom toe geloop en sy mantel oor sy skouers gegooi en Elisa het die osse net daar laat staan en agter Elia aangehardloop en hy sê vir hom, laat ek tog net my pa en ma groet, dan sal ek saam met jy gaan. En Elia antwoord hom, gaan maar, ek staan nie in jou pad nie. Elisa het toe teruggegaan en 2 osse geslag. Hy het die hekke opgekap, verbrand uit en die vleis gebraai. Hy het die vleis gegee aan die ander wat saam met hom geploeg het en hulle het geëet. En daarna het hy saam met Elia gegaan en hy het Elia se volgeling geword. Kom sluit die oë, ek wil net vir ons 'n gebed doen voordat ons hierdie skrif bietjie uit mekaar uit gaan trek. Jesus, dankie vir oomblikke soos hierdie. Dat ons vanavond kan kom stilstaan by u woord. Here, ek glo dat u woord is relevant deur tyd in tyd. Here, totdat u terugkom, Here, is hierdie woord relevant en ek glo selfs in die Ou Testament kan ons waarhede sien vir ons lewens en hoor wat u vir ons wil sê. En daarom is my gebed, Here, mag u woord werklik vanavond 'n tweesnydende swaard wees wat leuns kom stik en sny, maar Here, meer is dit wat ons kom waarheid gee. Here, mag u woord vanavond die praatwerk doen. Ek bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek weet nie of jy hier geweet het nie, maar hierdie jaar het net 23 weke oor. Nee? Toe ek het lees, is ek van, okay, jy weet, ek moet net 'n oomblik vat en ek is soos, regtig net 23 weke. Dit beteken dat, net so terloops, die 2 Julie, as jy die 2 Julie gebore is, jy is in die middel van die jaar gebore, hoor. Die 2 Julie is die middel van die jaar en dit beteken dat ons is al verby die helfte van hierdie jaar, die helfte van hierdie jaar is al verby en dit gesê beteken dit dat daar's net so klein bietjie van hierdie jaar oor. Nou ek weet nie van jou nie, maar dit is altyd vir my 'n weird plek hier Junie, Julie wanneer ek begin terugkyk oor die jaar en dan begin ek dink aan wat het ek Januarie gesê wil ek hierdie jaar doen. Enige van julle ook daar? Ek wil gewig verloor het. Soos julle kan sien gaan dit great. Ek wil meer gedraf het. Ek wil nicer met my vrou gewees het, daai en ek kry reg. Dis nie baie moeilik nie, want dit is baie oulik. Maar ek wou meer Bybel gelees het, elke dag meer Bybel lees. Jy weet, ons soveel goed, en ek weet nie hoe lyk hierdie lysie vir jou nie. Maar ons twee groepe mense vanaand hier. Jy val in een van twee kategorieë vanaand. Aan die een kant, is jy die mens wat hier sit en jy sê, Jesus, ek wens ek het al meer hierdie jaar gedoen. Ek het gedink, 10 Julie maand, gaan dinge al bietjie anders lyk. Is van julle ander wat dalk hier sit vanaand en jy is in die ander groep. Jy is in die groep wat hierdie ander groep is jaloers op jou. Jy is soos van, Julie, got it, dusted, jy weet, ek het hierdie. Ek het dit klaar gedoen, ek het alles bereik wat ek wou bereik het, ek is waar ek moet wees, ek is op dreef. Kan ek het gesien, waar is julle, julle wat al goed bereik het hierdie jaar, en dan gee jy maar, ons haat julle, hoor, is hy nie vir julle nie, overachievers, sit neer jou hand. Is gewoon ek die jongste kinders, is ons hulle ouers se favorites ook, maar in elk geval. En dis vir ons is, en ek wil hierdie vraag vir jou vra, ongeag of jy in die eerste of die tweede groep is, eerste groep, yes, ek het gedink hierdie jaar gaan anders wees, maar dit is op baie dieselfde, ek het myself al teleurgestel, of die tweede groep, jy weet, ek het so goed gedoen al hierdie jaar, en ek is so trots op waar ek is, ongeag waar jy in die twee kategorieë val, wil ek jou een vraag vanaand vra, hoe lyk die res van 2024 vir jou? As ons sê, ons is net so oor die, so 2 weke, oor die helfte, 3 weke, oor die helfte van die jaar, hoe lyk die res van hierdie jaar vir jou? Of jy nou 'n overachiever is, en of jy nou, soos baie van ons vanavond hier, 'n underachiever is, of jy 'n gemengde jaar het, of jy 'n great jaar het, of jy 'n slegte jaar het, hoe lyk die res van hierdie jaar vir jou? En het jy al hierdie vraag vir jouself gevra? Jy sê, maar wat ek agterkom is, ons is so nie gejaag van hierdie lewe, ons gaan van een oomblik na die volgende oomblik, en is hierdie werksgeleentheid, en is daai ding by die skool, en is hierdie familiegeleentheid, en is dit 'n gejaag, en dan moet ons net betyds weer sonderdag aand vir kerk, en is my so lekker om julle te sien, ek het julle regtig gemis, my lekker om vanavond met julle te praat,
En dit is in die gejaag van die lewe, vergeet ons om partykeer stil te staan en terug te kyk, en dalk te dink, okay, maar wat lê vir my voor? Wat is volgende in hierdie jaar? En so, ek wil op 'n plek kom wat ek vanaand hierdie vraag wil vra. Nie net wat lê vir jou voor nie, maar dalk hierdie vraag 'n bietjie anders te vra. Dit vir te vra, wat hou jou terug, goed of sleg, van die lewe wat God wil hê jy moet leef? Wat hou jou vanaand terug om uit te kom by die mens wie Jesus wil hê jy moet wees? En hoor mooi wat ek sê, goed of sleg. En so daarom vanaand is my tema, steek jou verlede aan die brand. Steek jou verlede aan die brand. Ons gaan nie vanaand soos 'n emmertjie daar buite hê en jy gaan iets op 'n papiertjie skryf nie. Dis nie wat ons gaan doen nie. Dis vir die jeugkamp bedoel daai. En ek vra hierdie vraag vanaand vir jou, want baie van ons, goed of sleg, is so goed in ons verlede, wat as jy dit nie los nie, gaan jy nie uitkom by dit wat God vir jou wil hê en wat God oor jou droom nie. Jy het nodig om 'n paar goed te los en te sê, Here, ek gee hierdie vir u, sodat ek u kan volg. En wat ek wil doen is, hierdie skrifgedeelte wat ek vanaand mee begin het, wil ek uit hierdie gedeelte uit vanaand met jou praat oor iets wat ek in Elisa se lewe sien, en selfs in Elia se lewe, en dit maak my net so opgewonde, en ek het in my hart hierdie week beleef, terwyl ek al langs die see gestap het en met Jesus gepraat het, want dit is die beste plek om met Jesus te praat, het ek al gestap en ek sê, Here, wat wil jy hê moet ek deel? En ek hoor hard en duidelik hoe die Here vir my sê, steek jou verlede aan die brand. Want ek het meer in stoor vir jou. Dis letterlik wat ek hierdie week hoor. En ek kry hierdie gedeelte in 1 Konings 19. En so, ons lees in hierdie gedeelte van twee ouens. Ons lees van Elia en Elisa. Dis bietjie confusing, want hulle name is baie dieselfde. Hierso ek het onthou het ook geswat het. Elia het nie 'n S nie. Elisa het 'n S. Iemand vang die joke. Justine vang die joke. Elia was eerste, maar die superweergawe van Elia was Elisa met die S. Hy is die Superman van Elia. Dis hoe my brein werk. Ek is jammer, ek trek julle in hierdie weird spul wat hierbo aangaan. Maar Elisa, en ons gaan nou kom by Elisa, maar Elisa was dubbel dit wat Elia was. En ek gaan nou vir julle so 'n bietjie vertel oor hierdie twee ouens. So kom ons begin met die eerste karakter, Elia. Ons sien die storie begin wat ek vanaand vir jou gelees het met Elia wat aangestap kom na 'n ou toe met die naam Elisa. So Elia sê, na al hierdie dinge kom hy aangestap. So ek wil gaan verwys na al hierdie dinge. So Elia was 'n profeet gewees. So in daai tyd was 'n profeet, het baie dieselfde tipe werk gedoen as wat ek doen. Hy het mense gesê wat God sê, hy het met konings gepraat. Dit was 'n man wat geluister het wat God sê en hy het oorgedra. Dis die beste beskrywing wat ek vanaand vir jou kan gee in 'n kort tyd. En hierdie ou was die ou wat gekom het en by die koning gekom het en vir die koning gesê het, vir die volgende 3 jaar gaan dit nie reën nie, want ons dien afgode in ons land. So hy het die guts gehad om na die sterkste ou op daai stadium in die wêreld te gaan, of in die omgewing te gaan, en hy sê, vir die volgende 3 jaar gaan dit nie reën nie, want jy is stout. Huh? En die koning sê, whatever. En kan ek net vir julle sê, Elia en die koning haat mekaar. Wel, Elia haat nie die koning nie, hy keer net alles af wat hy, maar die koning haat vir Elia. En vir 3 jaar, soos die profeet gesê het, reën dit nie. En hierdie ou moet vlug vir sy lewe, want hy het gesê, hoor, daar gaan nie reën kom nie, want jy is stout. En hy sê van, ek sal vir jou wys wat stout. Kom hier, mannetjie, hy wil hom doodmaak. Kan hom nie doodmaak nie. Hy vlug. Hy kom bly by 'n tannie wat 'n kind het en hy ontmoet haar en hy kom by die tannie en hy sê vir die tannie, sê asseblief my broodjie gee. Jy kan dit alles gaan lees in 1 Koning 17. En die tannie sê vir hom, moet vir jou brood gee. Ek gaan letterlik nou iets bak vir my en my seun, is ons laaste ete, dan gaan ons doodgaan. En hy sê, moenie worry nie. Die Here stuur my saam met jou en hy gaan bly by hierdie tannie. En hierdie tannie en haar seun sorg vir hom en dan gebeur hierdie awesome wonderwerk waar die olie en die meel raak nie op nie. Dis amper soos koshuisbrood, dit het net nooit klaar geraak nie. Jy weet hulle sê, jy moet respek hê vir koshuisbrood, dis ouer as jy. Man, selfverdediging gooi iemand met 'n stuk koshuisbrood. Maar okay. Olie en meel raak nie klaar nie. En iewers in die tyd wat hy by hierdie tannie bly, gaan haar seun dood. En sy gaan beklei met hierdie ou. Sy sê, jy het gesê en nou gaan die kind dood. En hy sê, moenie worry nie, ek gee dit vir die Here. En Elia vat hierdie kind en hy vat hom na die boortrek toe en hy doen iets weird. Ek weet nie hoekom hy dit gedoen nie, maar die Bybel, Jesus doen partykeer goed weird. Ons verstaan dit altyd nie. Hy gaan lê bo op die kind. Doen dit net as moenie dit nie doen nie. Nee, moenie dit nie doen nie. Ek gaan lê, wat gesê, doen dit as Jesus sê. Jesus sal nie vir jou sê nie. Okay. Hy gaan lê bo op hierdie kind
En die kind word lewendig, hy blaas asem in die kind en die vrou glo in die Here en op een of ander stadium toe gaan hy van daar weg en hy kom by hierdie is die gedeelte wat Elia die bekendste voor is. Hy sê okay, ek gaan vir julle wys dat my God die ware God is in die Baal nie. Hulle bou 'n altaar en hulle sê okay, kom ons kyk wie se God is die beste God. Kom ons kyk wat sê en luister. En die Baal profete bou 'n ding en hulle bid vir hulle God en hulle doen die reën dans, ek weet wat alles nie. En ek weet nie, doen hulle ding. Niks gebeur nie. En ons gaan nou praat oor Elia se reaksie op dit. En hy kom en hy gooi water op hierdie altaar en hy sê Here, asseblief. En die Here stuur vuur uit die hemel uit. Brand alles en die Baal profete dood. Okay? En almal is soos, "Yeah, go Elia! What a guy, yo!" En hierna is haar vrou met die naam Jezebel. Jezebel is soos van, "Hoe durf jy my Baal profete doodmaak?" Dis hoe haar naam in my kop, ag, haar stem in my kop klink. Sy's 'n regte kerring gewees van haar dag en sy sê soos, "Brother, jy weet, dis soos sy na die altaar wys en die volgende oomblik toe raak Elia, hierdie ou wat nou net hierdie vuur uit die hemel uit geroep het, raak bang. En hy sê van, en hy hardloop. Nou gaan hy. En hy gaan kruip weg en hy gaan kruip in 'n grot weg. En in die grot ontmoet die engel van die Here hom daar. En hy het onder 'n boom gelê en gesê, "Oh, woe to me. Jy weet, laat ek sterf. God het my verlaat, die mense het my verlaat." En die Bybel sê vir ons dat die engel het by hom gekom en vir hom kos gegee, vir hom gesê slaap. Jesus, dis my favorite skrifgedeelte in die Bybel. Die Here het vir hom kos gegee en gesê slaap. Elke tiener is van, ek dink ek het my nuwe favorite vers in die Bybel gekry. God het vir my kos gegee en my laat slaap. Maar in elk geval, Elia staan toe daar op en daar gaan Elia en die Here sê vir Elia, die volgende ding wat jy moet doen, is jy moet teruggaan waarvan jy weggehardloop het. Moenie jou worry nie. Ek is in beheer van die koning en sy vrou Jezebel, ek het hierdie. Maar gaan terug en daar's twee goed wat jy moet doen. Jy moet die nuwe koning gaan salf. Ek sê hier sy naam. En die tweede ding wat ek wil jy moet doen is daar's 'n ou met die naam Elisa. Soos dis soos jou naam maar hy het 'n S in. Jy gaan dit nooit weer vergeet nie. En daar gaan hy en hy gaan terug waar hy vandaan gekom het. Nou net gou hier wil ek stop. Dous van julle wat ook vanaand hier sit en jy dink God het jou nog nie raak gesien nie. Dit voel vir jou die beste is verby. Iemand anderste het jou misgekyk, hulle is verby jou. Elia was verby Elisa. Maar weet jy wat? God stop hom en hy sê, "Gaan terug." Want die een wat jou moet opvolg is terug en God sien vir Elisa raak. En ek wil vanaand vir jou sê, God sien jou raak. Waar ook al jy vanaand in die middel van hierdie jaar is, waar ook al jy die foute wat jy gemaak het, God weet. Hy weet van jou slegte goed ook. En is ons steeds lief vir jou. Ja, hy sien jou oulike goedjies hoor. Maar hy sien jou sleg ook. En hy sien jou raak. Net soos wat hy vir Elisa raak sien. En die ding is nou gaan hy in 1 Konings 19 vers 16 sê hy vir, jy moet ook Elisa, seun van Safet, as my profeet gaan salf om jou op te volg. En hier gaan hy. Okay? En nou kom ons by hierdie ou met die naam Elisa. Nou Elisa, ons weet baie van Elia, as jy 1 Konings gaan lees, leer jy baie oor Elia. Maar Elisa, tot op hierdie punt wat ons hom ontmoet, weet ons niks van hom nie. En teenoor die eerste keer wat ons van hom hoor, is hier in 1 Konings 19 vers 16, waar God vir Elia sê, gaan salf hom, gaan salf vir Elisa. Ons weet nie van hom, ons weet nie van sy ouers nie, ons weet nie of hulle ryk was of nie, toe hulle groot geword het nie, ons weet niks van Elisa af nie. Maar hier kom die Here en hy sê, gaan na hierdie ou Elisa toe, hier kom ons en ons ontmoet vir Elisa. En ons sien Elisa, 'n paar interessante goed van Elisa. Ons sien dat hy is 'n man wat suksesvol is. Hy is 'n man wat baie geld het. Hy is 'n man wat definitief invloed het. Kom ek verduidelik julle hoekom ek so sê. Elisa, jy sien ek raak ook nou en dan nie mekaar. Elisa het sy eie stuk grond gehad wat hy bewerk het. Jy moes geld gehad het om 'n stuk grond gehad het. Maar hy het nie 'n klein stuk grond gehad nie. Hy het 'n groot stuk grond gehad. Want hy het 24 osse gehad. Hy het 12 pare gehad. So dis 12 maal 2. As my wiskunde my nie in die steek laat nie, is 24. Is ek reg? Kom net seker maak. Okay. Wieliekie wiskunde geletterdheid gehad, so ek moet seker maak. Okay. 24 osse. Nou jy moet om te verstaan, iemand in daai tyd wat 24 osse gehad het, was skatryk. Ek praat van Gupta ryk. Is hulle nog ryk? Ek weet nie. Ek praat van soos
Bill Gates ryk, of Elon Musk, of al die, dit is so super ryk, soos hier kom hy by Elisa, en Elisa het super baie geld, hy is besig om te doen wat hy moet doen, hy is besig om hard te werk, dit is vir hom net nog 'n dag, hy is besig om die landerye te bewerk, en hier kom hy ou, en hy sê, hy trek sy baadjie uit, of sy mantel uit, en hy stap na hom toe, en hy sit sy mantel op hom, en hy loop het weg, en dis hoe mans communikeer. Dik hoor, hy kom hier na hom toe en sê, die Here het gesê, jy is my opvolger. Oh, jy weet soos in die movies, jy weet soos daar is die moment, glad nie, hy kom na hom toe, loop hy, ek sê, wat? Imagine het was jy, jy is besig met jou osse, ek weet nie, so, gaan jy, en die next moment kom op raar en hy sê, soos van, ek het nie koud gekry nie, maar dankie. Maar ek glo dat God het vir Elisa voorberei vir wat in hierdie oomblik sou gebeur het. Want hoekom? Want as jy gaan kyk na Elisa se reaksie toe Elia hierdie mantel op hom sit, toe sy van soos, "Yes! Ek gaan jou volg, maar soos ek wil net gou my ouers gaan groet. Ons gaan nou daaroor praat." Maar hierdie is so 'n belangrike gedeelte in die Bybel. Jy sien, want God kom sê vir Elisa, hy sê, Elisa, ach Elia, dit stop nie by jou nie. Ek gaan iemand aanstel om aan te gaan met dit wat jy gedoen het. Ek gaan iemand kom en jy kan gaan lees in 2 Konings, ek dink is 2, ek kan nie onthou precies waar in 2 Konings staan nie, maar dit staan definitief in 2 Konings, kom Elia aan die einde van sy lewe. En Elisa staan by hom en Elia vra vir Elisa, Elisa, wat kan ek vir jou gee? En hy sê, geef my dubbel dit wat jy gehad het. Dubbel die seën wat jy gehad het. Meer as dit wat jy ewig gehad het. Gee dit vir my. Dis so cool, en ek wil vir hom gou vir oomblik hier by my te kom staan. Ek wil jy moet hierdie moment sien. Jy sien die man van God wat kom en hy stap en hy sê, Here, as u sê, ek moet die volgende ou sê, hierdie is wat moet gebeur, dan kom u en dan sal ek het doen. En hy vat dit wat die Here vir hom gegee het en hy sê, Here, en hier is hierdie ou net besig om te doen wat die Here hom voor geroep het en hy gooi sy baadjie op hom en hy sê, gaan. Nou kan ek vir julle sê hoekom hierdie vanaand vir my simbolies is. Hierdie is vanaand vir my simbolies, want 10 jaar presies amper terug, ook in die winter, presies 10 jaar terug, het my pastoor na my toe gekom in 'n diens soos hierdie en 'n aandiens soos hierdie en het sy baadjie uitgetrek en het oor my gesit en het gesê, "Marius, ek beleef die Here stuur jou en die Here gaan dubbel deur jou doen wat hy deur my gedoen het." En Colin het 2 weke terug gepreek en ek sien nou vir julle die Here gaan amazing goed deur hierdie jong man doen. En ek is excited, Colin, en ek sê die Here se mantel is op jou. Nie omdat ek iets great doen, dis vir die Here doen. Nie vir jou, Tjoma. Ek gaan my baadjie net terug vir skout hierbo. Nee, was moeilik om aan te trek. Ek sê hierdie vanaand vir julle, want dis belangrik en ek sien iets raak in hoe God werk, is ons as kerk kan nie net wag dat die groot mense en die ouer mense, jy weet, kom en hulle moet nou maar die ding dra nie, die Here gaan in jou oprig om ander op te rig. Hy gaan vir jou wys wie is die ouens, wie is die dames, wie is die girls, wat jy op pad mee moet stap, en sê, ek sit my mantel op jou, die Here het my geroep om 'n besigheidsman te wees, die Here het, ek dink aan Stefano, die Here het my geroep om 'n chef te wees, jy is van julle, jy is onderwijsers, die Here het my geroep om onderwijser te wees, maar kom ek kyk, wie kan ek, wat die Here vir my gegee het, ek vertrou die Here gaan dubbel in hulle lewe doen, maar wie is jy besig om te kyk, is jy besig om te luister as God vir jou sê, gaan, jy sien, want baie keer in die kerk gaan het toe oor me, myself en I, net oor ek. Ons leef in 'n wêreld van iPhones en selfies. Ons hele samelewing is gebaseer op my. Maar wat ek sien hier in Elia, is die Here sê, Elia, daar's iemand wat na jou moet aangaan. Want hier is die hartseer ding, die kerk kry seer in die wêreld. Want ons sit terug en het gaan oor ons. En ons besef nie, daar's 'n nuwe generasie, daar's jonger mense, daar's ander mense wat ons moet dit wat die Here vir ons gegee het, ons moet dit dubbel wat hy vir ons gegee het, moet ons vir hulle gee. Wie is jy besig om voor te gee wat die Here vir jou gegee het? En Elisa, kom ons praat oor Elisa. Hierdie ou kom en hy kom en hy doen 'n weird ding. Hy sê vir Elia, Elia, ek wil net gou my ouers gaan groet. En so ek love, Elia is soos een van die skerpste ouens in die Bybel. Soos hy, ek dink as hy in 'n rap dis battle moes wees, het hy gewen. Kom ek sê julle hoekom. So die eerste ding wat ek laf van Elia, is toe hy op die berg Karmel was, en al hierdie Baal profete is daar, en hulle, hey, daai ding,
En hy sê, hy gaan na hulle toe, hy sê, is julle God dalk op die toilet? Kom, bestuur in die vuur nie. Wat een goeie dis, hy sê, slaap hy miskien. Hy haal hulle uit. Dis Bybels om mense uit te haal in liefde. Nee, ek joke, ek moet nie mense uit te haal nie, wees lieve mense. Maar hier kom hy en Elia kom by Elisa, hy sit sy baadjie op hom en hy loop. Elisa verstaan, hy moet hom volg. Glo die Here het vir hom gesê. En sy reaksie is, kan ek het gaan my pa ma gaan groet? En hoor wat sê hy, hy kom en hy sê vir hom, ek stam ons in jou pad nie. Jy maak die keuse. Jy sien, en as ons wil intree in dit wat God my en jou naartoe roep, het ons nodig om die volgende te verstaan, is dat, en ek lees die ding oor, hoekom het Elisa aanhou loop? Hoekom het Elisa nie gestop en gesê, is reg, groet gooi jou pa en jou ma nie? Ek weet, dis oulik, ek weet, jy is klaus en geef hulle, hy het gesê, nou, maak wat jy wil, en hy het geloop. En die een commentator skryf, hy sê, want Elia verstaan dat God staan stil vir geen man nie. As God jou roep om hom te volg, jy is daar sekere goed wat jy in plek moet sit, maar hy roep jou om hom te volg, en Elia verstaan, en hy sê wel, ek het net vir jou die uitnodiging gegee, wat jy volgende doen is in jou hande, en ek beleef amper die Here sê dieselfde vir my vanavond of vir jou te sê, God kom vanavond en hy sê vir jou, ek geef vir jou uitnodiging, wat jy met die uitnodiging doen is in jou hande, sê Maria se verantwoordelikheid wat jy volgende doen, of Colin of Johan, of enig iemand die by die Oase gemeente se verantwoordelikheid wat jy volgende doen nie, die volgende stap is jou verantwoordelikheid. En so, Elia stap, en Elisa doen toe 'n interessante ding, en ek weet nie of ek hierdie sou doen nie. Elisa kom, en hy gaan na hierdie osse van hom toe, en hy gaan na hierdie boer gereedskap van hom af, en hy gaan en hy kap het, hy kap hierdie goed waarmee hy geboer het, kap hy in stikke, en hy maak 'n vuur, en ons lees uit gebraai, dis my type ou hierdie. Jy kan het gaan lees, het sê, hy het uit mekaar uitgekap, hy het die hekke opgekap vir brandhou, en hy het vleis gebraai. Hierdie ou moes iewerste van Suid-Afrika afgekom het, ek is vast soort hy gaan. Hy kap het op, maar nou hier is hoe my kop werk, want ons kan makkelijk hierdie gedeelte lees, en nie besef wat hy doen nie, en soveel keer het ek hierdie gedeelte gelees, en dis waar die thema vandaan kom, steek jou verlede aan die brand. Jy sien, want wat Elisa gedoen het, is hy het gegaan en hy het gekyk na hierdie, wat sy huidige lewe is. En hy sien waarna toe God hom roep. Volg die profeet, word die volgende profeet, my roeping vir jou lewe. Die gemaklike. Die onbekende. Die veilige. En hy kyk hierna en hy verstaan iets. Hy sê, ek het nodig om my verlede aan die brand te steek, sodat daar nie 'n plan B is nie. God moet my plan A wees. Jy sien, ons baie keer hou van om as ons God dien, 'n plan B te hê. En moet nou nie maak asof julle nou hierdie vroom kerkmense is wat dit nie ook doen nie. Jy het altyd hierdie backup plan. As God my drop, dan gaan ek dit. As God nie deurkom nie, dan gaan ek dit. Maar Elisa doen iets wat ek dink as ons as kerk dit kan regkry. Dan wys ons vir God, Here, ek vertrou U ongeag of ek weet hoe die toekoms lyk of nie. Maar ek sien my verlede. Ek sien, ek meen, hy kon daai goed gevat het, daai osse gevat het en vir sy pa gegee het en sy pa sê asseblief na die osse kyk. As hierdie geek met hierdie ou nie uitwerk nie, kom ek terug. Maar weet jy wat doen hy? Hy kyk hierna. En hy besef, hierdie gaan heeltyd in my agterkop wees. Hierdie gaan my heeltyd terugtrek. Hierdie word nou my verlede en ek het nodig om van dit ontslae te raak. Ek het nodig om dit te stop. En as ons nou vanaand praat oor steek jou verlede aan die brand, dan sal mense hier met een van twee goeters gebeur met jou. Nommer 1, jy dink aan jou verlede en jy dink, jy is 'n aaklige verlede, jy het ander mense seer gemaak, ander mense het jou seer gemaak, is nie 'n great verlede nie, jy weet, jy dink, joh, ja, ek moet dit vir Jesus gee, ek moet dit aan die brand steek. Maar dit is vir my makliker om dit aan die brand te steek as waar Elisa was. Onthou, Elisa was 'n suksesvolle ou. Dit het gelyk of dit met Elisa goed gaan. Hy het 24 osse. En hy kyk hom na. En hy sê, Here, ek sal sukses opgee om U te volg. En dikwels in die kerk is ons geneig om eerder pyn en hartseer en teleurstelling op te gee. Maar wanneer God ons vra, daai ding wat so goed gaan, ek wil jy moet dit vir my gee, dan soos vir my, Here, ek het hard daarvoor gewerk. Ek het daai lande self geploeg.
gaan kyk. Hy het dit self geploeg en die Here sê vir hom, hy staan daar en hy sê van, Here, ek wil u volg. En so ek is bereid om selfs my sukses en die verlede aan die brand te steek, sodat ek die toekoms kan kry wat u vir my roep. My vraag vanavond aan jou is, is jy bereid om selfs die sukses in jou verlede vanavond aan die brand te steek? Of dalk moet ek sê die gemak in jou verlede aan die brand te steek, om die toekoms te kry wat God jou voorroep? Want God roep elkeen van ons vanavond. Nie net die ouens met wie dit sleg gaan nie, definitief nie die ouens met wie dit goed gaan nie. Hy roep elke liewe een van julle by jou naam. En wat hy vanaand doen, is hy kom en hy sê, ek sit op jou my mantel. Ek kom sit op jou roeping. En roeping is 'n fancy woord vir my plan vir jou lewe. So ek kom sit dit op jou. En die rede hoekom ek dit op jou kom sit is, want ek weet wat se impak jy kan maak. Maar jy het nodig om te sê, Here, ek is bereid om alles vir u te gee. Ek is bereid om elke liewe ding in my lewe, my plan B, my backup plan, my gemak, daar waar dit vir my lekker is, ek is bereid om dit alles vir u te gee en aan die brand te steek, sodat ek kan uitkom by wat u vir my wil hê. En Elisa het dit verstaan. Hy het verstaan, daar kan nie 'n plan B wees nie. Jy sien 'n ander ou in die Nuwe Testament wat ek sien wat verstaan het, daar was nie 'n plan B nie. Was Petrus. Petrus klim uit die water en ons nog maar sing, ek is nou nie Jesus is nie, ons nog, jy weet. Maar hy klim uit. En hy sê, Jesus, as u sê, dan sal ek kom, en die Here sê, kom. En ja, hy het gesink, maar hy het vir 'n oomblik op water geloop, nie ek of jy het dit reg gekry nie. En hy sink, en Jesus gryp hom, en hy sê, wel Here, as ek klim uit, daar is nie 'n ander plan nie, as u my nie gaan help in hierdie situasie nie, gaan ek verdrink, maar volg sal ek u volg. En dit het Elisa en Petrus in gemeen. Ek is so bewus van die woorde van Paulus as hy skryf, ek maak my los van dit wat agter is en ek strek uit na dit wat voor lê. Is jy bereid vanaand om los te maak van dit wat agter is? Om uit te strek by dit wat God vir jou instoor het? Want hier is die laaste punt wat ek vanaand wil maak. Nie net sien God jou raak nie, nie net roep God jou nie. Nie net kom God en hy sê, steek jou verlede aan die brand nie. Maar hy kom vanaand en in die gedeelte sien ek iets interessant wat Elisa doen. Hy steek hierdie goed aan die brand. En omdat hy daai goed aan die brand steek, gee hy vir almal om hom kos. Jy sien, wanneer ons bereid is om ons verlede aan die brand te steek, die mense om ons se lewens word verander as gevolg van dit. Wil jy met hieroor dink? Wie se lewe sal jy vanaand verander? Dalk is dit een persoon, dalk is dit baie mense. As jy vanaand kom en jy sê, Here, hier is my verlede. Die goeie, die slegte, Here, ek vertrou u. Ek weet nie hoe die toekoms lyk nie. Want jy het nodig om te verstaan, Elisa het nie geweet wat vir hom voorlê nie. Elisa het nie verstaan wat alles gaan gebeur nie, maar hy het gesê, Here, ek bring hierdie vir u. En dit sê hy het daai hout opgekap, hy het daai goed juk opgekap, hy het in die brand gesteek, hy het vleis gebraai, en het vir al die mense om hulle, het hulle kos gegee. En ek lees dit en ek besef dat God, dis presies hoe God werk, wanneer ek en jy kom en ons bring 'n offer na God toe. Of moet ek eerder sê, jy bring jou lewe as 'n offer na God toe. Want God wil nie hê, ek lees volgens Psalm 51, jy kan Psalm 51 gaan lees, wat sê, Here, u wil nie brandoffers hê nie, u wil my lewe hê. En wil Jesus jou vanaand uitnooi, en hy sê, my kind, ek is lief vir jou, jy het nodig om te let go, jy het nodig om te laat gaan, en te sê, Here, ek gee dit vir u, Here, die offer wat ek bring is myself, die offer wat ek vanaand bring, Here, is om te sê dat ek weet nie hoe lyk die toekoms nie, maar ek doen dit saam met u. Die enigste manier hoe ek en jy die lewe kan bereik wat Jesus vir my en jou droom, is deur om al ons verlede pyn en seer en lyding, al ons suksesse, elke ding wat gemaklik in ons verlede is, vir Jesus te sê, Here, as u dit wil vat, vat dit, solank ek saam met u sal gaan. Dit wat u sê, dit sal ek doen. Maar het begin deur te sê, Here, daar is nie 'n backup plan nie. U is die plan. Daar is nie 'n plan B nie. So Here, ek kom vanaand en ek steek my verlede aan die brand. Here, sodat hierdie jaar
dat wanneer ek staan in December van 2024, oor 23 weke, ek staan daar en sê ek, Jesus, ek het alles gelos. En Here, ek weet nie, hoe lyk môre nie, ek het geen idee wat volgende vir my in store lê nie, maar ek is saam met u, so ek weet ek gaan okay wees. Jy sien, en dis wat Elisa verstaan het, en dis wat ek op jy vanavond verstaan, en jy kan gaan lees alles wat Elisa gedoen het, mind-blowing. Maar hy het gesê, Here, dit begin deur te sê, ek gee my verlede vir u, ek gee my gemak vir u, ek gee my sukses vir u, ek gee my pyn vir u. So ek wil jou vra om jou oë te sluit vir 'n oomblik, en soos ek gesê, daar's mense vanavond hier wat in verskillende plekke is in jou lewe. Jy sit ook vanavond hier en as ek praat oor verlede, is dit vir jou pyn. Onthou, ek het begin vanavond hier te sê, Jesus sien jou raak. Jesus het vir Elisa raak gesien, al het Elisa homself dalk nie eens raak gesien nie. Het na Elisa gekyk en het vir Elia gesê, gaan na hom toe. En so Jesus sien jou vanavond raak. Hy sien jou pyn vanavond raak en hy kom staan stil by jou. En hy sê, my kind, hou op aan daai goed vashou. Hou op vashou aan die goed wat besig is om jou seer te maak. Daai verhouding wat jy in is, wat vir jou, wat jou seer maak, maar dis al wat jy ken. My kind, vertrou my met dit. Gee dit vir my. Ek gaan vir jou wys wat om te doen. Daai ouer huis wat jy in is, waar jou ouers neerpraat op jou, en jy voel jy is net nooit goed genoeg nie, en jy kyk na jouself deur die woorde wat sny en stikkend maak, en wanneer jy speel kyk, al wat jy sien en hoor is daai woorde. Jesus sê, gee dit vanavond vir my. Jy wat vanavond vasgevang is in 'n verslawing. En wanneer jy na jouself kyk, kyk jy deur die lens van elke keer wat jy gerelaps het en elke keer wat jy daai fout maak. Jesus sê, my kind, jy kan nie hierdie fight sonder my wen nie. Gee dit vir my. So dit wat dit as jy vanavond dit het, jy wil nie net vir oomblik dit vir Jesus gee nie. Al wat jy doen is jy sê, Here, hier is dit. Here, hier is dit. Here, ek gaan met iemand gaan praat om my te help. Here, ek kan nie so aangaan nie. Hier is dit. Hier is my verlede. Hier is daai pyn. Here, ek gaan nie aan dit vashou nie. Nou julle wat vanavond hier sit en jy weet dat jy is vanavond in 'n gemaksone. Jy groei nie meer nie. Jy het bereik wat jy wou bereik het en is gemaklik. Maar Jesus sê, ek het jou na meer geroep as wat jy nou is. Ek het jou vir meer geroep. So my kind, gee vanavond daai gemak vir my. Want ek roep jou vir meer. Jy het nie 'n idee wat ek in jou lewe kan doen as jy jou sukses vir my ook gee. Nie net jou pyn nie. Gee dit vanavond vir my. Sê, Here, ek gee dit vir u. Dis nie reeds oomblik tussen jou en God. En ek, soos ek nou gesê het, net jy kan vanavond hierdie keuse maak. So, Here, ek kom bid vir elke persoon wat vanavond hierdie keuse maak, om vir u iets te gee. Here, mag u vir hulle wysheid gee. Mag u hulle lei. Here, mag daar verandering kom. En my gebed is, Here, vir die res van hierdie jaar wat voorlê. Mag hulle weet, Jesus, dat u vra hulle om nie 'n plan B te hê nie, maar dat u die plan sal wees. Ek wil vir u Here vir my sê, toets my. Gee vir my alles en kyk hoe bepaal ek jou toekoms. Toets my, sê die Here. Jy sal nie teleurgesteld wees nie. Gaan dit altyd maklik wees? Nee. Maar toets my, sê die Here. En ek sal jou wys. Ek sal jou nooit teleurstel nie. Here, dankie dat ons dit vanaand kan bid. Bid vir elkeen se hart, Jesus, dat hulle harte sal regmaak vir dit wat hy vanaand in hulle lewe wil doen. En hierdie week, Here, mag hierdie boodskap nie hier bly vanaand nie, maar mag dit aangaan. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. En die kerk sê, net so voor die uitgaan, Champ, moet nog daai deur oopmaak, wag. Champ, wil vir julle al die deur oopmaak. Ons nog twee goed wat ek met julle moet bespreek. Die eerste ding is, die laaste ding wat ek sien Elisa doen, is Elisa Agilia doen, is Elia stap, en hier kom Elisa, en Elisa volg hom, en het sê, en hy het hom gedien, hy het gegaan en gesê, ek is bereid om my tyd en my energie te gee, om jou te dien, as jy wil uitkom by wie God wil jy moet wees, moet jy dien, dit kan nie net oor jouself gaan nie, Colin het nou gepraat van, hulle gaan uitreik hierdie naweek, en is Saterdag nie Sondag nie, net so terloops,
Saterdag 9:00 vertrek hulle hier van die kerk af. Ek vir jou vra dien. As dit vir hierdie klomp jong adults vanaand hier, dis 'n wonderlike plek om iemand te ontmoet. Daar's ook 'n paar single girls en ouens, maar in elk geval, dis storie vir 'n ander tyd. Maar maak seker jy raak betrokke en dan die ander ding waar jy kan betrokke raak om te groei en te kan dien is by ons Made for a Mission wat volgende week begin. En ons het so groot verwagting vir dit wat Jesus in ons gemeente, maar nie net in Oase familie nie, maar in die breër Klerksdorp gaan doen deur hierdie Made for a Mission. En wat ons gaan doen, dis 'n 40 dae reis wat ons saam gaan gaan oggend aand deur by al ons bedieninge gaan ons saam deur hierdie werk en ons droom is dat jy sal net 40 dae. Johan sê volgende hierdie ding en ek dink myself hoe dit sou word. Hy sê wat is 40 dae? As jy 40 dae bereid is om te sê Here en ek het nou gesê toets my. Toets die Here vir die volgende 40 dae. En sê Here, ek gaan u sê jy's 'n waarmaker van die woord. Ek gaan u toets in die volgende 40 dae. Here, ek gaan na u toe kom en ek is desperaat en ek bring alles wat ek het na u toe, Here. Ek los my verlede en die volgende 40 dae gaan ek lewe anders doen. Ek gaan dit saam met u doen. Dan vra ek jou om hierna te kyk en so hulle het nou nie hierdie uitgedeel vanaand. Het julle uitgedeel? Wie het nie gekry nie? Is enigiemand wat nie gekry het nie? Yes, julle is awesome, ons volonteers. Kan ons volonteers net 'n super lekker hande klap gee? En so hierdie vorm wil ek jou vra om in te vul. Jy sal sien daar's 4 opsies. Die eerste ene is ek wil graag deel wees van die groep. So jy sê ek het nie 'n huis waar ons hierdie kan host nie. Ek is nie die tipe persoon wat kan host nie. Ek bly in 'n bachelor's pad en my bed en my toilet is langs mekaar. So dit werk nie. Dis my sitkamer en my TV-kamer en my kombuis, okay? Ons verstaan dit. So as jy sê ek wil deel wees, maar ek het nie 'n plek om deel te kan wees nie, skryf jy net jou naam en besonderhede daarin. Maar die tweede ene, as jy sê hoor hierso, ek het 'n groot genoeg plek, my huis is 'n lekker omgewing, ek het 'n TV en 'n ketel, dis al wat jy nodig het. Jy hoef nie die most chatty persoon te wees nie. Ons praat op 'n video wat ons vir jou sal gee. Jy moet letterlik 'n video kan speel en jy moet kan koffie maak. En dit hoef nie great koffie te wees nie. Hierdie koffie is ook okay. Okay? So en dan Sondag kom drink jy goeie koffie hierso. So dis wat ons wil hê. Dis al wat ons van jou vra. En so jy kan dit vir ons insê of as jy iemand ken wat dalk vanaand hier is en jy is 'n paar vriende wat sê hoor hierso kom ons doen dit saam. Een week by jou, een week by my, dan skryf jy dit hier op en ons hanteer dit so. En die laaste ene is ek is al reeds deel van 'n selgroep. Ons het byvoorbeeld het reeds 'n selgroep. Ek gaan dit in ons selgroep doen. As jy dalk by vriende is, hulle gaan dit by vriende ook doen en kan jy dit dalk so doen. Maar sê moet asseblief nie uitmis nie. Die volgende 40 dae het die vermoë om jou lewe vir altyd te verander. En ons gaan baie fokus op familie, nie net soos broers en susters en oupas en oumas nie, maar kerkfamilie. So ek wil jou vra asseblief, wees deel van dit en kom verstaan dat ons is gemaak om 'n verskil te maak. Dit wat ons vanaand oor gepraat het, oor hy wat hierdie goed aan die brand gesteek en het verander voorsien, dis waar hierdie gaan. Ek wil jou vra asseblief, kom doen dit saam met ons, gaan jou lewe verander en ek hoop ek sien jou volgende Sondag aand.